En welkom by Dokstadio Evergreen, ons aandienste. Van nou af gaan ons oorskakel na Afrikaans toe, so geen meer Engels nie. As jy asseblief ook 'n thumbs up vir ons gooi en subscribe, dan sal dit vir ons great wees. Hier is nou 'n geleentheid om te gee, so asseblief scan die volgende. Gryp gou vir jouself 'n lekker koppie koffie, maak seker hy bly warm vir lank, want hierna kuier ons lekker op Zoom. So hier volg 5:30 en volg net die kode. 7:30. Ag. Alles was so mooi. Ag nee, dit was Vandag se gesprek gaan wild wees en ek wil amper so ver gaan as om te sê as jy na vanaand se gesprek op 'n plek kom wat jy sê maar ek is eintlik okay as ek kom oor dit wat ons gepraat het wil ek amper vir jou sê maar gaan kyk net dalk hierdie weer want daar is dalk iets wat jy gemis het. En die rede hoekom ek dit sê is want dit waar ons vanaand praat kan regtig baie challenging wees en dit is supposed om challenging te wees. So as jy vanaand voel hoor jy my hier is jy besig om te challenge wil ek vir jou sê dit is goed. Want ek glo dit is iets waarmee Jesus ons vandag sou weer wou meer challenge as hy vanaand sou kon teach. Vanaand wil ek jou worldview challenge. Kolossense 1:16-17 sê, For by him all things were created, things in heaven and on earth, visible and invisible. All things were created by him and for him. He is before all things and in him all things hold together. Jesus is die begin en die einde van alles. Hy is die Alfa en Omega. Nothing exists apart from him. Nothing has meaning apart from him. Hy is die skepper van alles wat is en alles wat nog moet kom. So as ek vanaand vir jou vra om die volgende sin te voltooi, God is ... Die manier hoe jy hierdie sin voltooi is een van die belangrikste antwoorde wat jy ooit in jou lewe sal kan gee. Want die eerste ding waarna jy dink, as jy dink aan God, is die belangrikste deel van wie jy is. Want dit bepaal jou worldview. So my vraag vanaand vir jou is, wie is God in jou lewe? Is God net die skepper van die heelal, of is hy skepper van die heelal in jou eie persoonlike lewe ook? Is God die koning van jou lewe in die totale wese van wie jy is en wat jy doen vandag? Of is ons besig om God te limit, tot waar ons hom kan verstaan, tot waar ons hom toelaat en tot waar ons hom net nou en dan nodig het. Ek wil hê julle moet my hart mooi verstaan. Met alles wat ek tot dusver gesê het, dit is geensins veronderstel om jou skuldig te laat voel nie. Inteendeel, Johannes 3:16-17 herinner ons dat Jesus het gekom nie om te oordeel nie, maar om te red. So as ek vanaand vir jou vra, wie is God in jou lewe? Is dit veronderstel om jou te motiveer en jou te challenge om dieper ondersoek in te stel van wie is God in jou lewe eerder as om skuldig te voel as jy dalk onseker is oor die antwoord van wie God in jou lewe is vandag. Jy sien, God wil vir ons vir jou uitnooi om op 'n plek te kom dat sy lig in elke liewe area van jou lewe kan skyn. Dat sy lig kan skyn in die areas waar ons vir God limit, sodat ons hom kan verstaan. Dat sy lig kan skyn in die areas waar ons hom nie noodwendig toelaat nie. Dat sy lig kan skyn oor die areas buite net waar ons hom nou en dan nodig het. Is God koning in elke area van jou lewe of net in sekere aspekte van jou lewe? Is God koning in jou lewe? Dis maklik om te sê, ja, maar is dit jou realiteit? God wil die Alfa en Omega van jou lewe ook wees en nie net van die aarde nie. Imagine how amazing is dit. God is die skepper van die aarde en van die heelal. Hy is die Alfa en Omega, maar hy wil dit van jou lewe ook wees. What a blessing. Maar die vraag is dit jou realiteit? Is dit die worldview wat jy tans het?
En het is belangrijk om door die vraag vanavond te beantwoorden, wat is jouw worldview? Want jouw worldview bepaalt hoe jij jezelf ziet. Dit bepaalt hoe jij jezelf hanteert. Dit bepaalt hoe jij andere mensen ziet, hoe jij andere mensen hanteert. Hoe jij is bij je werk, hoe jij je werk ziet. Dit bepaalt hoe jij je geld spandeert. Jouw worldview bepaalt zelfs hoe jij je kinders in de gang groot maak. Jouw worldview bepaalt zelfs hoe jij met God praat. So as jy nog niet gevangen het nie, jou worldview is ontzettend belangrijk. En met alles wat ik tot dusver nou net genoem het oor worldview, als je voel, hoor jy maar, nou weet ek eerskelijk, ek is nou bykie onzeker waar jy alles praat, dan wil ek vir jou sê, dit is goed, want die Heer is bezig om je hart te challenge als het komt bij jouw worldview. En als je nou voel, jy is bezig om gechallenged te word, wil God jou ook bemoedig met Romeine 12 vers 1 tot 2. En die message translation staan daar, so here's what I want you to do, God helping you. Take your everyday, ordinary life, your sleeping, eating, going to work, and place it before God as an offering. Embracing what God does for you is the best thing you can do for Him. Don't become so well adjusted to your culture that you fit into it without even thinking. Instead, fix your attention on God. You'll be changed from the inside out. Readily recognize what He wants from you and quickly respond to it. Unlike the culture around you, always dragging you down to its level of immaturity, God brings the best out of you, develops well-formed maturity in you. God roep ons om mature Christians te wees, en het is amazing dat God ons roep om mature te wees as dit kom by ons sleeping en ons eating en ons walking. Met andere woorden, God roep ons om mature te wees as dit kom by ons huislewe, ons gewoontes en wat aangaan by die werk. God roep ons om mature te wees in die aspekte en bedoelende nie om nou te kan adult en jy weet precies weet om hierdie aspekte te kan doen of om dit te kan beheer nie, want let's be honest, school het nie vir ons noodwendig geleer hoe om die te doen nie. Maar God roep ons om mature genoeg te kan wees om daardie aspekte van ons leven aan hom te kan surrender. Want soos Kolossense vir ons sê en vir ons leer, as ons die purpose van ons leven, ons huislewe, ons gewoontes en wat by ons werk aangaan aan hom kan surrender, dan gaan dit purpose vind in hom, deur ons, vir die wereld om te kan sien. Romeine 12 vers 1 tot 2 praat van sleep en eat en walk. En sleep verwijs na jou huislewe, ons huislewe. Eat verwijs na gewoontes en walk verwijs na ons werklewe. So as ek vanavond vir jou vraag, hoe lyk jou huislewe? Wat jy by die huis doen, wie jy by jou huis is, teenoor wie jy in die publiek is, het God werkelijk heerskappy as het kom by jou huis? As mens kyk na jou gewoontes, is dit dalk gewoontes in jou leven wat eintlik dalk 'n verslawing is, maar jy is op 'n plek wat jy dit nie noodwendig wil herken nie, en nog minder op 'n plek wat jy daai gewoontes wil oorgee aan God. Is die gewoontes wat jy tans in jou leven het op 'n plek wat dit inpas by die mold van die wêreld, eerder as wat dit iets is wat ons gaan God surrender, sodat hy kan healing bring in ons leven? Is dit gewoontes wat God kan gebruik om sy koninkryk op orde te kan vestig? As mens kyk na jou werk, hoe jy jou werk sien en wie jy by die werk is, doen jy wat jy doen net so dat jy financieel vir jouself kan sorg of vir iemand om jou kan sorg, of doen jy wat jy doen net omdat jou ouers jou in die richting gedruk het, doen jy net jou werk omdat society verwag dat jy jou werk moet hê, of doen jy dit nou maar net omdat dit is wat jy geswat het, maar dalk geniet jy dit nie eintlik nie, so nou doen jy dit nou maar net. Wat glo jy van God? Is die antwoord van daardie vraag besig om jou huislewe, gewoontes en werk te beïnvloed, of is jou huislewe, jou gewoontes en werk besig om te bepaal wat jy van God glo? God moedig ons aan om hierdie aspek aan ons te surrender, en ek wil jou net weer eens uitnooi daar waar jy is vanavond, waar jy hierdie nou hoor, om net jou huislewe, jou gewoontes en jou werk net weer eens om te surrender. Dit kan een van hulle wees, of dit kan al drie wees. Watter area van jou lewe het jy nog nie aan God oorgegee nie?
Laat Godse lig op hierdie areas van jou lewe skyn. Laat Godse lig kan skyn sodat mense die lig, dat mense kan God sien deur hierdie areas van jou lewe, soos wat Romeine sê dat mense God kan sien deur ons eating en ons sleeping en ons walking, dat mense God kan sien deur ons ordinary life. Hoe real is God vir jou? Dit is maklik om intellectually te kan sê, ja, maar God is in beheer van alles in my lewe. Dit is maklik om intellectually dit te kan verstaan, maar hoe real is dit vir jou? Wat as daai realiteit van intellectueel afbeweeg na jou hart toe? En wat as daai realiteit afbeweeg na jou hande toe? Hoe sal jou lewe dan lyk? Ek wil jou uitnooi om uit te vind hoe jou lewe dan sal lyk. Deur jou te challenge om elke oggend hierdie week net die volgende gebed te kan bid. Here, hier is my lewe, meer van U en minder van my. En kyk hoe spoel jou worldview oor na hierdie drie aspekte van ons ordinary life. Hoe God jou worldview verander as dit kom by jou huislewe, jou gewoontes en jou werk. Amen.